Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efésiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons gee teks vir hierdie week vind ons in Efésiërs 1 vers 3. Geseend is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemele in Christus. Efésiërs 1 vers 3. Ek lees weer. Geseend is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemel in Christus. Efésiërs 1 vers 3. Ons kyk hierdie week na les 2. God se verhewe Christus gesentreerde plan vir 1 tot 7 Julie. Vandag se les vir Maandag 3 Julie kyk ons na 'n duur verlossing, oorvloedige vergifnis. In Efésiërs 2 vers 1 tot 3 beskryf Paulus die Efésiërs se toestand voor hulle Jesus aangeneem het as hulle verlosser. Hy sê hulle wat dood was deur die misdade en sonde en kinders van die ongeregtigheid was. Kom ons lees dit. Efésiërs 2 vers 1, 2 en 3. En julle het hy lewend gemaak wat dood was deur die misdade en die sondes waarin julle tevore gewandel het volgens die loop van hierdie wêreld. Volgens die owerhede van die mag van die lig van die gees wat nou in die kinders van die ongeregtigheid werk, onder wie ons ook almal ook vroeër gewandel het in die begeerlikhede van ons vlees, toe ons die wil van die vlees en van die sinne gedoen het, en ons was van nature van die toren net soos ook die ander. Maar dan lees ons ook in vers 4 en 5, maar God wat ryk is in barmhartigheid, het ons deur sy grote liefde waarmee hy ons lief gehad het, ook toe ons dood was deur die misdade, lewend gemaak saam met Christus, uit genade is julle gered. In Efésiërs 1 vers 7 en 8 lees ons, in hom het ons die verlossing deur sy bloed, die vergifnis van die misdade na die rykdom van sy genade, wat hy oorvloedig aan ons bewys het in alle wysheid en verstand. In Kolossense 1 vers 13 en 14 voeg hy by, hy wat ons verlos het uit die mag van die duisternis en oorgebring het in die koninkryk van die seun van sy liefde, in wie ons die verlossing het deur sy bloed, naamlik die vergifnis van die sondes. Kyk ook na Titus 2 vers 13 en 14 en Hebreërs 9 vers 15. Verlossing. Soos wanneer 'n slaaf losgekoop word van sy slavernij. Maar, hoe duur 'n prys is nie betaal nie. Die buitengewone hoë prys van ons vrygewige God, die prys wat op Golgotha betaal is, om ons te verlos van die boeie, om ons vrye burgers van sy koninkryk te maak. Kom ons bid. Ek is so onwaardig, Here, vir so 'n hoë prys wat betaal is vir my, vir vergifnis van die misdade. O, groot is die rykdom van u genade vir ons, wat u oorvloedig aan ons bewys het. Neem my lewe en laat dit, Heer, toegewy wees tot u eer. In Jesus se naam. Amen.